Heidiglik ervaar ons die perfecte storm in die lewende hawe bedryf van Suid-Afrika met pryse wat ongelooflik onder druk is. Kom ons gaan kyk bietjie wat het gebeur op die markte. So let's talk about the elephant in the room. Kom ons kyk bietjie wat het gebeur op die markte. Welkom by hierdie week se AMT Graan en Lewende Hawe oorsig. Ek is Johnny en sal jou op hoogte hou van die nuutste verwikkelinge binne in die graan en lewende hawe bedrywe van Suid-Afrika. So kom ons kyk bietjie wat het gebeur die afgelope week op die markte. Ons het gesien dat A23 beesvleispryse met ongeveer 6% afwaarts geneig het, terwyl A23 skaapvleispryse met ongeveer 5% afwaarts geneig het. Hierdie pryse afwaartse neigings is meestal veroorsaak as gevolg van negatiewe marksentiment met back and closure wat veroorsaak het dat uitvoere beperk is en meer produkte op die plaaslike mark verhandel word. Dit is ook as gevolg van ekonomiese toestande en laer vraag van verbruikers wat plaaslike pryse negatief beïnvloed het en as gevolg van die droogte wat veroorsaak het dat produsente meer van hul produksiediere in die mark moet sit en dis ook 'n negatiewe marksentiment geskep het. Hierdie negatiewe marksentiment het oorgespoel na die varkbedryf toe met varkvleis pryse wat ook afwaarts geneig het die afgelope week. Ons het ook egter ervaar dat hoër volumes slagtings in terme van varkvleis ervaar is. Ons het gesien dat die vraagverskywing meestal na hoenders toe was en dat hoendervleispryse stelselmatig opgeneig het die afgelope week. Die droogte het 'n groot effek tans op die graanbedryf met pryse wat ongelooflik wipplank gery het die afgelope maand of so. Ons het gesien dat witmeliepryse die afgelope week met ongeveer 8% gedaal het, terwyl geelmeliepryse met 4% gedaal het, sojaboonpryse met 2% afwaarts geneig het, terwyl sonneblompryse met 4% afwaarts geneig het. Die negatiewe marksentiment is ook as gevolg van internasionale negatiewe marksentiment met handelsoorlogte tussen Amerika en China wat natuurlik op die voorgrond van die saak is. Die huidige fokus is natuurlik op die oeskatting. Die nuutste skatting is dat ongeveer 2.2 miljoen hektaar, net oor die 2.2 miljoen hektaar in somerproduksieareas aangeplant is. Hierdie is aansienlik hoër vir al vir witmielies wat veroorsaak dat daar dalk 'n moontlike daling in pryse kan wees. Ons het ook gesien dat die skatting vir sonneblom aansienlik laer is as wat aanvanklik verwag is. Hierdie pryse kan dus opwaarts forceer word. Die volgende fokus is egter op die opbrengste en hierdie moet baie naby dop gehou word om te sien wat die volgende regte faktor gaan wees wat prys neigings gaan affekteer. Vir hierdie en meer inligting moet asseblief nie huiwer om ons te kontak nie. So let's talk about the elephant in the room. Kom ons kyk bietjie wat gebeur op die markte. Meestal as jy my kyk is